Ons wil sommer van ons kant af vir jou ook, mag jy die vreugde van die Here beleef in hierdie tyd. En 'n wonderlike voorreg om as 'n geloofsfamilie ook saam die Here se koms na hierdie wêreld in die oploop en die opbou daartoe op so wonderbaarlike wyse te vier. Ek wil jou herinner dat die Here se vreugde van sy koms, soos die seënbede wat ons gister gehoor het, ons dra in hierdie wagtyd. Maar ek wil jou herinner dat jy nog 'n jaar is verby en dat jy sit en maak gereed vir 'n samekoms, of jy is ingestel op jou spesifieke manier om hierdie dag van Christus se geboorte ook op 'n spesiale wyse te vier. En daarom gaan ek vir jou hierdie woorde van Jesaja 9 voorhou. Amper as dit wat jy in hierdie dag in jou gedagtes dra, daarmee saamloop, mag jy dit binne in jou koester. Jesaja 9 vers 5 tot 6. Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee, en hy sal heers, en hy sal genoem word Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader, Vredevors. Sy heerskappy sal uitbrei, en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou deur reg en geregtigheid, van nou af en vir altyd. En daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here die Almagtige sorg. Hierdie nuwe Jerusalem, hierdie nuwe ryk van vrede, 'n nuwe koninkryk vestig van reg en geregtigheid. Ek lees weer hierdie gedagte, hierdie gedagte vir jou, hierdie teksvers, hierdie tema van 'n kindjie soveel meer. Hierdie kind, weerloos, mens, broos, oorgelewer aan die genade van menslike omstandighede. Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee, en hy sal heers en hy sal genoem word Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader en Vredevors. Mag hy die een wees wat jou wonderbare raadsman is, die een wat jy opsoek as jy verleë is, die een wat jy opsoek omdat jy sy rigting en sy koers in jou lewe na smag. Nou die een wat die hoogste plek in jou lewe ook bekleed, dat hy jou God is. Baie meer intiem ook, dat hy altyd jou Vader is, jou ewige Vader, wat jou nooit sal los nie, wat hom vir ewig aan jou kom verbind het. En hierdie een wat hierdie ryk van vrede, vredevors, daar op die troon van Dawid sal sit en sal heers.